Hallo julle Bulls Eyers. Hier is die 7e aflewering van ons Bulls Eye. Wat 'n ruimte is om jou bietjie te laat dink oor jou lewe. En julle sou gesien het dat klomp van die dinge vra vir jou om diep te dink en dan na te kyk. Ek gaan in die einde jou uitnooi dat as jy vra het of dalk met my 'n gesprek wil tree oor van die goed, dan kan ons dit doen, want die ding is, dis goed om ook met ander mense te praat en te hoor wat hulle sê, of met 'n life coach, en dalk in 'n proses in te gaan wat jy by nuwe doelwitte wil uitgaan, nuwe goals vir jouself stel. Wat ek dink, ek in die 8ste sessie oor sal gesels, die belangrikheid van goals. Hierdie 7e Bulls Eye gaan om 'n lewensmissie vir jouself te skryf. As ek daaraan terugdink, moes ek eintlik dit in die begin gedoen het. Wat hy 'n boek geskryf, 7 Habits of Highly Effective People, Stephen Covey, en hy het hierdie ding gesê van, mens kan nie eintlik 'n effektiewe lewe lei as jy nie seker is wat jy doen en waartoe jy op pad wil gaan. En hy sê, dit moet eintlik alles rig, dis eintlik soos jou eie lewensgrondwet. En dan kom op 'n stadium in jou lewe wat jy eintlik vir jouself moet sê, wat maak ek hier? Jy weet, wat doen ek? En dis 'n reël, 'n paragraaf van jouself verstaan, wat alle besluite daarna eintlik help vorm. Ek gaan vir jou nou deur die stappe vat en dan gaan ek vir jou verduidelik daar kom myne maar werk. Ek het nogal gesukkel om myne te skryf en hoe dit my vandag help in my besluitneming. Nou, jy kan natuurlik die boek gaan koop, ek sê wel, dis eers 'n baie oulike boek, is 'n topverkoper, 7 Habits of Highly Effective People. Hy is nog steeds op die mark, Steven is al dood, maar dis 'n aangrypende boek wat jou baie help. Ek sal dalk miskien later in die week ook 'n Bulls Eye opsit oor die sewe wat hy sy gewoontes hy moet aanleer as jy dit wil doen, so 'n bietjie supervisiere kwyt raak. Okay. Goed, die eerste ding wat jy moet doen om hierdie te skryf en skryf net als net eers neer wat ek jou sê en dan skielik sal jy weer missie uitkom. Die eerste een is, wat is jou twee beste eienskappe? Talente. Gaas. Twee beste eienskappe. Tweede ding is, hoe gebruik jy dit elke dag? En dit wat jy doen. Hoe gebruik jy dit elke dag? Die derde vraag, wat is jou groot passies in die lewe? Kan 'n paar goede wees, maar skryf dit neer. Wat is jou groot passies? Waar lê die energie vir jou? Die groot joy in die lewe. As ek om mense te leer, om jou skill toe te pas, wat is dit? Om op bome te werk, mense te werk, wat is dit? Ok, die vierde een, wat is die legacy wat jy eendag wil nalaat? Is dit kinders wat weet om die lewe te hanteer? Is dit skoolleerders wat wiskunde kan doen? Is dit mense wat die Bybel beter ken? Is dit, wat is dit? Wat is dit wat mense eendag by jou graf moet sê, het jy baie spesifiek van hulle geleer? Miskien het jy iets nuuts uitgevind, miskien wil jy iets nuuts uitvind. Verliefde vir bome of die natuur. En dan die 15, wat beteken sinvolheid vir jou? Wat beteken sinvolheid vir jou? Nou, sinvolheid is wanneer die goed wat jy doen vir jou sin maak. En wat is daai goed in die lewe wat vir jou sin maak? Baie mense sal sê dit is om 'n lewe vir God te lewe, of vir volk te lewe. Baie mense sal sê dit is om sinvol besig te wees, is met die goed wat die lewe beter maak vir mense. Of sinvolheid is vir jou, is om die goed wat jy wil doen, die drome wat jy het, waar te maak. Maar wat is sinvol? En dan skryf twee van jou belangrikste waardes neer. Bijvoorbeeld soos pligsvertrouing of eerlikheid, hardwerkendheid, kreatiwiteit, opregtheid, egtheid, deursigtigheid. Wat is die twee belangrikste waardes waarvolgens jy leef? Jy wil dit nie met jou ouers leef, maar dis nie die belangrikste, maar wat is dit? Waardes waar volgens jou leef. Kan balans op wees, verantwoordelikheid, mag nie saak.
Nou, die 7 is hoe lyk die ideale wêreld vir jou? As jy moet sê, die ideale wêreld waarin jy sal wil leef, hoe moet hy lyk? Skryf dit neer. Ek wil, is dit 'n plek waar almal werk het, waar mense met vrede leef, waar geregtigheid is. 'N plek met groen bome, skoon lug, skoon water. Plek van liefde. Skryf die ideale wêreld vir ons hier. As God vir jou sê, skep jy van die ideale werklikheid hier. Maar dit sal wees wat almal met Landrovers kan ry. Dit is die ideale werklikheid. Dan is dit eintlik die, ekskuus, dit moet die 8ste een wees. Wat is jou elevated pitch? Ek noem dit 'n huisbak antwoord. As iemand in 'n lift klim saam met jou, skoon in Engels, in 'n huisbak, en hy vra vir jou, wat doen jy? Wat sê jy dan vir hom of haar? Wat doen jy? Jy het net 2 vloere. Dit nou kan jy sê jy's 'n onderwyser, maar ek dink wat lê agter dit? Wat moet die onderwyser doen? Jy, as jy sê nee, jy weet ek is 'n wonderwerker. Wat 'n wonderwerker? Nee, ek leer graad 9 kinders om op wiskunde. Ek leer hulle wiskunde. Is 'n wonderwerker. So ek eendag op die water kan loop daarmee. Of jy weet ek is 'n pynverligter. Of jy kan sê ek is 'n companion in die dood, 'n pynverligter is 'n suster. Iemand wat iemand se pyn wil verlig. Of van hierdie tyd, ek gaan by jou wees as jy daar by my COVID-19 land om jou hand vas te hou as jy dood gaan, want niemand anders gaan by jou wees. Of ek is iemand wat, jy weet, vrede bewaar. So wat is jy? Nee, ek die polisie of in die weermag, jy weet, ek keer of ek maak kanonne sodat ander is groot ek wat ook al. Dink 'n bietjie dieper daaroor. Wat is jou elevator pitch? My moeder het in een sin kan sê in een woord en kan sê. Goed. Wat jy nou doen, as jy al daai goed bymekaar sit, wil ek hê jy moet in een sin skryf, wat is jou lewensmissie? Wat dink jy is jy voor hier geplaas? Wat wil jy hê moet jy op die aarde doen in jou dae wat jy leef, 70 of 80 jaar? Jy skryf dit neer. Dit is nie 'n maklike ding nie. So kom ek sê vir jou hoe lyk myne en daar het ek na klomp gekyk het en die naaste ding in Stephen Covey se boek is hy gee 'n klomp voorbeelde vir mense. Maar hier's myne. Wat ek gaan doen, ek gaan vir jou lees, gaan vir jou verduidelik en vir jou sê hoe hy rig my lewe vandat ek dit geskryf het. Ek het dit so 15 jaar terug gedoen. Ek is 'n singewer. Wat beteken ek help mense om die sin in hulle eie lewe te vind en om sinvol te lewe. Dis wat 'n singewer is. En tweedens, ek se genieter van die geskenke van God. Dis wat ek dink ek het doen. Ek hou van vreugde en ek hou van vir mense sin te gee. Nou wil ek vir jou wys hoe ek hierdie goed eintlik verder deurwerk. So ek het om te verder bietjie meer detail geskryf. Ek is 'n singewer. Ek help mense om sin in hulle lewe te vind en om sinvol te lewe. Ek is 'n avonturier, genieter van die geskenke van my vader, my vrou, kinders, vriende, natuur, musiek, humor, karre, geskiedenis en skryf. So die eerste een is die eerste leier en as jy hom omblaai is 'n bietjie meer uitbreiding daarop. Jy weet ek is ook 'n avonturier wat geniet van die geskenke van God en hier's die geskenke hoe ek dit sien, my vrou, my kinders, vriende, natuur, die musiek, humor, karre, van kar. Die verskoning te maak in hierdie ding, die geskiedenis en van skryf. So in hierdie missie van my is daar hoofding, die singewer, die Vader staan uit en geniet hom. Ek dink 'n mens moet die lewe geniet, jy weet. OK, hieruit vloei alles verder. As jy nou sê wat se werk het ek gaan doen, dan het ek gesê wat sal ek doen wat 'n singewer sinvol maak? Nou wil ek sê die praktyk en die teorie werk met mekaar. Ek was eintlik eers op 'n kamp toe verstaan ek eintlik hoe ek dit gedoen het.
Wat jy moet nou soos Freud sê, dan jou diepste diepte afgaan en sê waar kom die goed vandaan. So op die eind skryf jy dan, ek dink op grond van wat jy sê. Ten minste haal jy die vis uit die water en sê dis wat ek nou sê. So hieruit, uit die singewer wat my help, ek kan preek. Ek is 'n leraar, ek leer mense, want ek dink die woord is 'n baie basisboek van die skepper van ons allemaal. Ek is jeugwerker, ek het vir baie, baie jare lang, 27 jaar, met kinders gewerk. Hier op kampen met hulle gewees, in die woestyne gewees, staproetes gestap. Neem het. Ek is ook een life coach, wat 1-1 later met mense gewerk, wat 'n wonderlijke voorreg is om 12 uur of meer met mense 1-1 te werk. Ek is ook een student, ek bly lees, ek bly leer wat nodig is om te bly dink. Ook een teologiese student of een woordstudent. Ek is een sendeling, wat ook, en ek is ook een sendeling mobiliseerder, want ek glo dat die diepste sin in die lewe lê en vrede lê by God. En mense wat dit nie weet, moet dit ook uitvat. En daarom is dit ook daai goed. Maar alles spruit daaruit dat ek 'n sin gee. So enigiets wat ek wil doen in my tyd spandeer, vra vir myself, gaan dit daartoe bydra of nie? Dis die een ding. En dan die uitloop verder dan is hierdie vreugde lê in my persoonlike geloofslewe met God. My lewe met Susan en Elna en Rita en Gerald, my kinders het name. Ek het die liefde van natuur, 4x4, skryf, toer, fietsry, voorkyk, kamp, braai en nuwe dinge sien. Ek is 'n avonturier. Ek is nuuskierig om my wese. Almal is nie so nie, maar ek is nou nogal so. So, my missie val uit in die twee goed van sinnegewing en die genietinge van God. Maar jy moet besluit waarmee jy dit ook doen. En ek het rolle later vroeger gesê, nou val die goed in rolle uit. En as my kinders en my vriende en die goed belangrik is, dan moet ek tyd maak daarvoor. Anders kom ek nie by my missie uit nie. Daarom moet jy aan die einde vir jouself sê, is ek getrou aan my lewensmissie? En as jy nie is nie, dan moet jy of die missie verander of jy met jou lewe verander, maar jy kan nie wees wat jy nie is nie. En dit is nou waar die rolle later ook inkom te sê, as fotografie vir my belangrik is, want ek is 'n kunstenaar of skilder, en jy doen dit nooit nie, dan moet jy tyd maak daarvoor, dan moet jy ander goed gaan los, wat jy nie help nie, en dis wat die lewensmissie aan jou doen. Dit is 'n wonderlijke ding om te skryf in my coaching met mense, die oomblik as hulle dit kan verstaan, is dit half of daar fokus by hulle kom, ek boelsaai, ek weet waarom te koop pad is, en die pijle moet so toe gaan. Dit verander eintlik alles, jou godsdienst, jou geloofslewe, jou kerk, jou mense, maar ook die manier wat jy geld sien, spandeer, jou werk, alles te kom dan op die einde daarna toe. As jy op hierdie punt kom en jy wil met my gesels, ek dink die makkelijkste is om my te mail, of kan my WhatsApp of my stuur, daar heb ek vir julle het al gedoen, sê dis wat julle agterkom met julle lewe, sê nie bietjie vir my en 'n pad verder, wat dink julle kan julle doen, of sommer net sê met my wil deel, goed wat op jou pad uitgekom het. Ek is daar om te luister, te praat en saam met jou bietjie te dink, en miskien beland jy daar saam met my, hier so rondom my coaching tafel. Was lekker om die pad te loop, al gaan daar nog 'n paar kom, maar hou aan, as alle mens by jouself uitkom, as jy soek en hard werk. Die lewe is 'n geskenk wat God gegee het. Carpe diem, geniet die dag.